Goeiedag en welkom by dag 5. God gee lewe. Gedurende die eeue het gelowiges die waarheid bely dat God die bron van lewe is. Soos aangedui in Genesis 2 vers 7, Job 33 vers 4 en Handelinge 17 vers 25. Hierdie konsep gaan verder as net fisiese bestaan en omvat die kern van 'n betekenisvolle lewe. God manifesteer as die lewenskrag, nie net in biologiese prosesse nie, maar ook in die vreugde en betekenis wat hy aan ons lewens verleen. Ons vind in hom die oorsprong en voorsetting van ons bestaan, 'n spirituele waarheid wat ons menswees definieer. Die menslike siel, geskep na sy beeld, het 'n ingebore verlange na 'n dieper betekenis van lewe en vind vervulling deur ons verhouding met die Almagtige. Hierdie verhouding bring volheid van lewe, gevul met liefde, hoop en doel. Erkenning van God se gawe van lewe bring dankbaarheid en 'n dieper waardering vir elke dag van ons bestaan. Ons lewens word 'n loflied, 'n viering van God se genade en liefde wat ons aanmoedig om 'n betekenisvolle lewe te soek in sy ewige liefde.